In die 4 uur nuus, die regering reageer op die Walmart-uitspraak. Die landse cricketbaas kan vir tot 6 maande geskors word en 'n waarskuwing oor kinderpornografie op selfone en rekenaars. Ek is Amore Becker, goeiemiddag. Die regering sê die uitspraak van die mededingingsappelhof oor die samensmelting van Walmart en Massmart bied 'n innoverende manier om die gevolge van die transaksie te hanteer. Die minister van Ekonomiese Ontwikkeling, Ibrahim Patel, het die hofse opdrag verwelkom dat 'n paneel kundiges saamgestel word om maniere te vind oor hoe plaaslike sakelui uit Walmart se voorsieningsketting voordeel kan trek. Hy sê die uitspraak het van die regering se grootste kwellings ondervang. In particular, the Competition Appeal Court found that there were legitimate concerns regarding both small business and employment in the supply chain. The order that the Competition Appeal Court makes goes a long way to addressing how best we can deal with the consequences of the merger. Die minister van Ekonomiese Ontwikkeling, Ibrahim Patel. Die Nasionale Elektrisiteitsreguleerder van Suid-Afrika, of NERSA, het 'n laer as verwagte tariefverhoging van 16% goedgekeur en het kommer oor die huidige swak ekonomiese omgewing as rede aangevoer. Die syfer is heel wat laer as die 25% wat Eskom aanvanklik 2 jaar gelede voorgevra het. NERSA sê hy het verskeie kostebesparende maatreëls binne Eskom geïdentifiseer wat die laer verhoging moontlik gemaak het. Die reguleerder kon egter nie die versekering gee dat soortgelyke laer tariewe in die toekoms toegepas sal word nie. Die tesourier sê diegene wat nie wil opdok vir die gebruik van die e-tolpadstelsel in Gauteng nie, loop gevaar om onder meer hulle rybewyse te verloor. 'N woordvoerder van die tesourier, Marisa Moore, het voor die parlementêre gekose komitee oor begrotings verskyn. Die departement het vroeër aangekondig dat hy bykans 5,7 miljard rand sal opdok vir Sanral se e-tolskuld van bykans 19 miljard rand. Parlementslede wou weet hoe die gebruik van die e-tolpad vir toeriste afgedwing gaan word of diegene wat nie in Gauteng woon nie. Moore sê die besonderhede sal later in wetgewing uiteengesit word. Die vakbond Federasie Kusatu het vroeër die week gewaarsku dat planne vir 'n sekondêre staking teen die e-tolstelsel sal afhang van die regering se reaksie op die memorandums wat in verskeie stede oorhandig is. Dit volg na woensdagse optogte in verskeie stede en dorpe landwyd. In Johannesburg het tienduisende mense 'n optog teen die e-tolstelsel en arbeidsmakelaars gehou. Kusatu sê die e-tolstelsel sal veral die armes seermaak. Cricket Suid-Afrika se uitvoerende hoof Gerald Majola kan vir tot 6 maande geskors word na regter Chris Nicholson se aanbeveling in Pretoria. Nicholson het die komitee gelei wat ondersoek instel na KSA se sake. Hy sê daar is 'n prima facie saak dat Majola dele van die maatskappywet oortree het en dat daar 'n dissiplinêre ondersoek gedoen moet word. There are provisions in Mr. Majola's contract for suspension for 180 days pending the conclusion of the disciplinary inquiry with pay. We believe the board should consider such for 2 reasons. Firstly, it would allow a pro forma evidence leader prosecutor free access to all the witnesses and documentation at Cricket South Africa. And secondly, it would be in Mr. Majola's own interest. Regter Chris Nicholson in Pretoria. 'N multimiljoen randse bedrogsaak teen 'n voormalige makelaar van Nysna in die Suid-Kaap is tot die 17de Mei vir vonnisoplegging uitgestel nadat hy skuldig gepleit het op die aanklagte. Die 58-jarige Michael Turin word daarvan aangekla dat hy 23 beleggers, hoofsaaklik pensioentrekkers, met meer as 10 miljoen rand bedrieg het. Die proses is in die streekhof op George vertraag nadat een van die bedrogslagoffers geweier het om die pleitooreenkoms te onderteken. Kinderlyn sê die opneem en verspreiding van kinderpornografie op selfone en rekenaars kan 'n persoon agter tralies laat beland. Die waarskuwing volg na berigte dat 5 tienerseuns hulself verfilm het terwyl hulle 'n besope klasmaat op Port Shepstone aan die KwaZulu-Natalse suidkus verkrag het.
Die politie sê die 6 leerlinge het verlede donderdag stokkies gedraai en strand toe gegaan waar hulle gedrink het. Een van hulle het die vermeende verkrachting verfilm en die video later aan ander leerders gestuur. Die seuns is kort daarna in hegtenis geneem, maar in die sorg van hulle ouers vrygelaat. 'N woordvoerder van Kinderlyn in die provinsie, Linda Naidu, sê sulke dade word as 'n kriminele oortreding beskou. Naidu het intussen elke ouer gevra om bewus te wees van wat op hulle kinders se selfone en rekenaars aangaan. Sy sê dit is elke ouer se verantwoordelikheid om